vanmiddag die boodskap 'n naam moet gee, sal dit wees Jakobus se resep vir die raad vir lewe. Jakobus se resep vir die raad vir lewe. En ek wil graag, ek sou daarvan gehou het dat ons die hele boek Jakobus moet deurwerk, maar dit gaan amper half onmoontlik wees. So ek gaan vir jou sleuteltekste uithaal en om die sleutelteks gaan ek dan 'n bietjie bou vanmiddag. Ons moet verstaan dat Jakobus het aan die 12 stamme geskryf. Hierdie 12 stamme wat in verstrooiing was as gevolg van die verdrukking wat ontstaan het deur die evangelie van Jesus Christus. En hierdie ouens sit in 'n situasie. Hulle voel hulle word benadeel. Hulle voel daar's verdrukking in hulle lewe. Hulle word van al die kante af gedruk en dit voel vir hulle asof God nie hulle gebede beantwoord nie. En hulle sit in 'n situasie en hulle is amper asof dit in hulle lewe beskuldiging is. Hulle sit as gevolg van Jesus in die verdrukking en dit lyk vir hulle of Jesus 'n bietjie eenkant staan en hy antwoord nie. En Jakobus skryf hierdie ding. Ek weet nie hoe hy dit te hore gekom nie. Dit kan dalk wees deur 'n openbaring van God wat God hom gegee het, of dit kan dalk wees dat mense die gemeente besoek het en vir Jakobus gesê het, Jakobus, hierdie ons het 'n probleem want hierdie ons sit met 'n ingeboude wrok in hulle lewe. Hulle sit met wroging in hulle lewe. Hulle word getuister. Hulle sit in 'n tweestryd en hulle voel hulle gebede word nie beantwoord nie. En Jakobus sê vir hulle, okay, ek gaan vir julle raad gee hoe om uit hierdie situasie uit te kom. Want ons moet onthou dat God beplan nooit kwaad oor enige iemand se lewe. As enige iemand sê dat God het hierdie ding oor my lewe gebring, dan is dit nie die waarheid nie, want God kan homself nie verloon nie. Alright? God kan homself nie verloon nie. God is net goedheid. God is net liefde. God is net barmhartigheid, God is net vergewingsgesindheid. So jou oortredinge van jou lewe kan nie maak dat God iets in jou lewe veroorsaak om jou kwaad aan te doen. Dit is teen sy natuur, dit is nie God nie, en dit is nooit van God af nie. Net so vir interessantheid, Jakobus was die broer van die Here. Jakobus was die Here Jesus se broer, so hy moet dalk 'n bietjie iets geweet het. En hy gee vir hulle 'n praktiese verduideliking, en die hele boek van Jakobus gaan oor 'n praktiese verduideliking van hoe om oorwinning in jou lewe te bewerkstellig, of hoe om, as ek dit so kan noem, God te maak reageer op gebed. En as jy mooi luister, dan gaan ek jou vra vanmiddag om, as ons klaar is en jy by die huis vanaand kom, lees die boek van Jakobus weer 'n bietjie deur, op grond van dit wat ek vanmiddag vir jou sê. Want ek is oortuig, ek het dit by die Here gehoor, ek is oortuig toe ek daar sit, en ek met die Here praat, en ek sê, Here, maar ek verstaan nie, hoe kan Jakobus so 'n stupid stelling maak, want dit maak nie sin nie. As ek kies vir die woord, is nou nie goeie Afrikaans nie, maar vir my, om vir die ouens te sê, verbly jou in verdrukking, dit is vir my half 'n bietjie sê, Here, dit is nou half nou nie lekker nie. Hoe kan Jakobus so 'n stelling maak? Maar as ons deur dit gaan, dan kan jy sien wat Jakobus vir hulle probeer sê. En as ons dit begryp, dan gaan die wêreld vir ons oop gaan. Amen. Ek wil hê, ons weet, hy sê, ek is Jakobus, die diensknegt van God en die Here Jesus Christus aan die 12 stamme wat in verstrooiing is. Nou hy sê, ag dit louter vreugde, my broeders, wanneer julle in allerlei versoekinge val. Ek by hoofstuk 1 vers 1. Omdat julle weet dat die beproewing van julle geloof lydsaamheid bewerkstellig. Maar die lydsaamheid moet tot volle verwerkliking kom, sodat julle volmaak en sonder gebrek kan wees te midde van en aan niks kort kom. Volmaak en sonder gebrek en aan niks kort kom. Maar hierdie ouens sit in 'n situasie. En nou sê hy vir hulle, julle is in versoeking, of julle is onder versoeking, julle word getuister van alle kante af. Ag, dit vreugde. En ek sê, Here, dit kan ons nou nie moontlik wees nie. Dit is ons nou amper onmoontlik, laat lydsaamheid moet tot volle verwerkliking kom, om my volmaak en sonder gebrek te bring, sodat ek aan niks kort kom nie. Here, dan moet daar mos iets in my lewe wees wat ek miskyk, of daar moet iets in die woord wees wat ons miskyk.
Hy sê nou ook, ek gaan vir jou raad gee en beoefen hierdie raad. En hy sê vir hulle, beoefen lydsaamheid. Hoor wat ek sê, beoefen lydsaamheid met die gesindheid van God totdat jy op 'n plek kom waar jy en geloof op 'n opregte hart tevoorskyn kom na mense toe. Alright? En dat jy seën oor mense kan uitspreek al is jy benadeel of het te nagekom. En jy gaan nou sien hoekom ek daarby uitkom. Dit is die perfekte posisie waar God jou wil hê, want dit is die posisie waar God in is. Dit is die perfekte posisie waar God jou wil hê, want dit is die posisie waar God in is. Hy was benadeel van die skepping van die wêreld af, en hy het seën en vergifnis en alles gebied aan die mens om in daai plek te kom. En nou sê die raad wat ek vir jou het, is om vanuit 'n rein hart, met 'n opregte hart, mense wat jou benadeel en omstandighede wat jou benadeel, met geloof met daai rein hart toe te spreek, asof dit God is wat spreek, sodat jy in dieselfde posisie as God kan kom. Alright? Jy moet in dieselfde posisie as kom, sodat jy kan wees waar God is. Hy sê nou in vers 5, en as iemand van julle wysheid kort kom, laat hom dit van God bid wat eenvoudig gee sonder om te verwyd. Alright? En nou vraag ek, Here, maar hoe moet ek nou in omstandighede wysheid kry? En hierdie wysheid sê vir my, Here, wys my, hoe moet ek aan probleme en situasies en omstandighede en gesindhede hanteer met jou gesindheid, sodat ek nie iemand anders sal benadeel wanneer ek met hom praat nie. Gee my daai wysheid, Here, om die omstandighede. Here, hoe kan ek met my woorde, of hoe kan ek met my optrede mense toespreek sonder om meegesleep te word met my omstandighede waarin ek is, sonder om meegesleep te word met die gevoel wat binne in my is, sonder om dit meegesleep te word dat dit my woorde of my gebed beïnvloed. Here, gee my daardie wysheid om God se woorde te kies vir die omstandighede waarin ek is, dat ek die regte woord sal kies om in die posisie te wees waar God is om 'n perfekte man te kan word. Here, gee my daai wysheid. Gee my daai wysheid, dat ek nie meegesleep word met die situasie waarin ek sit, waar ek voel die wêreld druk my, ek voel ek word benadeel, ek voel ek kom te kort, Here, en nou spreek ek vanuit my woede uit baie keer met my omstandighede. Ek praat baie keer met mense, omdat hy my te nagekom het, gee ek om bietjie 'n piece van my mind, maar die Here sê nee, bid van God wysheid. Moenie om 'n piece van jou mind gee nie, gee om 'n piece van God se mind. Geef vir my wysheid, Here, hoe moet ek hierdie situasie uit die hart van God uit hanteer? Hoe moet ek met hierdie mense praat of hierdie situasie? Hoe moet ek die situasie hanteer of bespreek asof U dit sou gedoen het? Geef my daai wysheid, Here, dat dit 'n woord sal wees wat harte en omstandighede en natuur verander. En ek gaan vir jou wysheid die woord sê dit. Ek gaan dit vir jou uit Jakobus uit haal, om natuur, harte en omstandighede te verander. Gee my daai wysheid. Want 'n mens wat optree, al is hy in gebed, hoor nou wat ek sê, 'n mens wat optree, al is hy in gebed, buite die geloof wat hy ontvang het vir dit wat in hom is, bid verniet. Jy kan hoe groot geloof het, maar as dit nie die wysheid van God is om 'n perfekte man te skep vir die situasie nie, bid jy verniet. Jy kan hoe groot geloof het, maar jy nie sê, Here, gee vir my die regte woorde om hierdie situasie te hanteer nie. Bid jy verniet. Want God hanteer nie woede nie. God antwoord nie mense natuur nie. God antwoord nie iets wat teen sy natuur is nie. So God staan buite die saak. Jy mors jou asem om vir God te bid. Om te sê, Here, verander die omstandighede. Maar as ek sê, Here, gee my wysheid om met jou gesindheid die troon van genade te nader, sodat God binne die situasie is, dan kan God in die situasie intree. Maar in my natuurlike woede of vleiende geaardheid en 'n piece van my mind wat ek die dinge wil gee, wil ek met woorde na God toe kom met 'n gesindheid wat anders is.
So God staan buite die saak, met alle respek. God staan buite die saak. Hy kan nie optree. 'n Mens wat optree, al is dit in gebed, met hoe groot geloof ook al, buite God se natuur kry geen antwoord van God nie. Want hierdie man het iets in sy hart en sy mond spreek hy ander dinge uit. Hy's dubbelsinnig in sy weë, God kan hom nie antwoord nie. Hy's dubbelsinnig in al sy weë, onbestendige man, dubbelsinnig in al sy weë, God gee hom geen antwoord nie, want hy vra nie in geloof nie. Dit wat in sy hart lewe van God, dit kan hy God voorvertrou en dit sal God antwoord. Maar as hy uit sy menslike woede teenoor 'n situasie staan en in geloof God vra, is hy dubbelsinnig in sy weë. Hy anker op 2 gedagtes en hierdie man kry niks van. Prys die Here. Ek wil graag hê ek moet hier so ver vanaf vers 10 lees, net om die konteks van my volgende stelling te kry. En ek wil net so 'n bietjie vashou dit wat ek vir jou aan hierdie dubbelhartige man, wat onbestendig, hou net so 'n bietjie vas, jy gaan die prentjie baie goed kry. Hy sê daar in vers 10, maar dat die broeder wat gering is, roem in sy hoogheid, en die ryke in sy geringheid, want soos 'n blom van die gras sal hy verbygaan. Ek lees net 'n stukkie, want ek wil graag net hê jy moet die konteks gaan kry, alright, en dit waarop ek wil praat. Want soos die son opgaan met sy hitte, en laat die gras verdor en sy blom val af en die suurlikheid van sy gedaante vergaan, so sal die ryke ook in sy weë verwelk. Salig is die man wat versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang wat die Here beloof het aan die wat hom liefhet. Alright? Die kroon van die lewe, wat ontdek wat lewe van God af sal gee, vir elke situasie. Laat niemand as hy in versoeking kom, sê ek word deur God versoek nie. Want God kan deur die kwaad nie versoek word nie, en self versoek hy niemand nie. Net wat ek aan die begin gesê het. God bring nie ongeluk en tweedrag en haat en nait en kanker en siekte oor jou lewe nie. Dit is nie van God nie. Want God is alles wat goed is, alles wat mooi is. Elke goeie gawe, elke volmaakte gawe kom van die God van die ligte af. En by hom is daar geen omkeer, sê die skrif. Met ander woorde, God kan nie aan die mens kwaad toebedeel nie. Daar is geen omkeer by God in dit nie. Dit is nie sy natuur nie, so hy kan nie omkeer nie. Hy kan nie kwaad teen jou beraam nie, want God is net elke goeie gawe en elke volmaakte gawe. Elke goeie geskenk en elke volmaakte gawe is van God af. Want dit is wat hy is. Hy kan nie verander nie. Daar's nie eens by hom 'n gedagte van omkeer nie. As jy na jou kyk, dan sien hy die beste en die goeie. Dis al wat hy doen. Dit is net wat God is. Hy kan nie anders te wees nie. Maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikhede weggesleep en verlok word. Daarna as die begeerlikheid ontvang het, waar dit sonde. En as die sonde tot verwikkeling gekom het, bring dit die dood voort. En ek wil nou vir jou sê, dit is nie fisiese dood nie. Dit is geestelike dood ook, waar jy nie die seëninge en die goedheid van God in hierdie lewe raak sien nie. En God nie sy hand in beweging kan bring nie, want jy wil dit in jou welles deurbring. En hierdie welles gaan jy vanmiddag 'n ander prentjie kry. En God wil nie jou ook nie eens dood sien nie. God wil hê jy moet geseënd wees. Dit is net wat God is. Hy kan nie anders doen. En nou wil ek vanmiddag vir jou sê, Jakobus sê, moenie dat rykdom, voorkoms en die versoeking wat jy in jou hart ervaar, jou beïnvloed om vanuit 'n rein en op 'n regte hart tot God spreek vir mense en omstandighede. Moenie dat dit toegelaat word. Moenie dat iemand as hy daar inkom en hierdie ou is nou baie smaak aangetrek en hierdie ou is dit of hier kom nou arm ou. Moenie dat dit jou gesindheid wat God in jou geopenbaar het beïnvloed om God te benader nie. Dit moet geen invloed hê nie, want by God is daar net 'n ewerydige, regverdige en 'n gelyke kans. Dis wie God is. En as dit jou beïnvloed, bid jy verniet. En moenie as jy met iemand spreek, vir hierdie ou wat nou hoog in aansien is, 'n mooi woordjie en nie, maar vir hierdie ou wat dan nou 'n betelaar is, 'n slegte woord het nie, en dan nou wil God bid om te sê, Here, verander hierdie ou se omstandighede, maar God seën hierdie ou, en dit kom my nie in dieselfde hart uit nie, bid jy verniet. Hoor nie wat ek sê vanmiddag.
Ons moet nie dat hierdie dinge, die gesindheid of die perfekte man wat hy wil hê moet wees, dat dit beïnvloed nie. Dit moet geen invloed in die hart van God het nie. En die hart van God word geopenbaar deur jou gesindheid en jou woorde en jou optrede. En dit moet nie invloed hê nie, geen invloed hê nie. Want God is, glo dit as jy wil of nie, God is net goedheid, die volmaakte gawe, die perfekte geskenk. Dit is alles wat net van God af is en dit is wat hy is. Hy kan nie verander nie, dit is wie hy is. En volgens sy wil, luister, het hy ons voortgebring. Hoekom sal God, as hy jou volgens sy wil voortgebring het en vir jou prys betaal het in Christus Jesus, hoekom sal hy teen jou kwaad beplan? Dit kan dit nie wees nie. Dit kan dit nie wees dat God jou wil red, God jou 'n seun van hom wil maak, God jou lewe beïnvloed en nou beraam hy kwaad teen jou. Dit is mos onmoontlik, dit kan nie so wees nie, dit is nie wie God is nie. God kan nie dit wees nie, want God verander nie. En ek wil vanmiddag vir jou sê, God sê, as die eerstelinge van sy skepping sal ons word, as ons vanmiddag in liefde ontvang hierdie woord, as sal ons eerstelinge van sy skeppings word, as ons vandag luister, wil ek vanmiddag, ek wil amper my verstout om te sê, jy gaan die eerste een wees in die hele godsdienstwêreld of in die kerkwêreld wat Jakobus uit hierdie standpunt uit gaan sien vanmiddag. En die Here sê vir jou, ek soek na mense wat die eerstelinge van my skepsele wil wees, wat die perfekte en volmaakte God van hierdie wêreld wil bekendstel. Hoor jy wat ek sê vanmiddag? Halleluja. Nou sê in vers 19, volgens sy wil het hy ons voortgebring deur die woord van die waarheid, sodat ons die eerstelinge van sy skepsele gewees. Sodan, my geliefde broeders, elke mens moet gou wees om te hoor, stadig om te praat en stadig om toornig te word. Right, elke mens moet gou wees. Hoor vinnig wat God vir jou sê wanneer jy hom vra vir wysheid vir die situasie. Hoor vinnig wat God vir jou deur die Gees sê, wat is die beste woord of optrede vir die situasie. Hoor dit baie vinnig vir die situasie, maar moenie woorde vinnig uiter wat skade bring nie. Moenie vinnig mense oordeel vel nie. Moenie vinnig mense beskuldig nie. Luister mooi, want jy het God gevra vir wysheid. Luister baie vinnig wat God vir jou sê. Wat is die nodige woord wat nodig is vir die stigting? Moenie vinnig 'n ding op jou mond sit en nader aan skade bring, want God moet dan buite dit staan. Al het jy hom vir wysheid gevra, dan moet hy buite dit staan. Nou is ons baie vinnig om te praat. Ons is baie vinnig om oordeel te bring. God sê nee, luister, jy het dan vir my vir wysheid gevra. Luister wat ek vir jou sê. Want as jy vinnig mense in jou woorde toegesnou het, wat hy aangedryf is deur die vuur van jou hart, is dit onomkeerbaar. Luister vanmiddag, en God vir daardie situasie moet buite die situasie staan, al het jy hom hoe opreg vir wysheid gevra. Jy het die wysheid gemisbruik, jy het vinnig nie geluister nie, en man, jy was vinnig om 'n woord van kwaad in te kry, om hierdie ou net te sê, ek gaan hom net so bietjie, ek wil hierdie ou net so bietjie ietsie vertel. Hy moet daarom nou net weet moet weet hy te doen vandag. En ek snou hom goed toe, wat skade in mense se lewe veroorsaak, en partykeer is dit permanente skade. Ek vra God vir wysheid. Maar weet jy, ek is so in my opgewerktheid. Ek het klaar my mind opgemaak. Ek het die Here gebid vir wysheid, maar ek het klaar my mind opgemaak. Ek gaan hierdie ou piece van my mind ken. En dan vra ek jy, hoekom antwoord jy dan nou nie? Nou sê jy, hoekom betree jy nie die situasie nie? Terwyl God gesê het, ek gaan jou, jy vra vir 'n woord van wysheid, en God sê vir jou, ek gee jou wysheid, om uit die hart van 'n perfekte man soos wat ek is, 'n woord vir hierdie ou te gee wat hom sal opbou. Maak nie saak hoe skuldig hy jou gemaak het nie, want aan my het nie saak gemaak hoe skuldig jy was nie, ek het jou vergewe. Hy sê in vers 20, want die toorn van 'n man bewerk nie die geregtigheid voor God nie.
Mense, as ons dit vanmiddag begryp, want 'n man se woede openbaar nie God se geregtigheid nie. 'n man se woede openbaar nie God se geregtigheid nie, want God gee net 'n goeie en 'n volmaakte gawe. Hy gee net 'n perfekte geskenk. God gee net 'n geregverdige kans, 'n gelyke kans of hy onregverdig is en of hy regverdig is. God sê ek gee jou 'n gelyke kans, en die woede waarin jy en ek uitspreek oor mense, bring nie die geregtigheid van God om geopenbaar te word in mense se lewe nie. En God moet ongelukkig vir 'n tweede keer weer buite die gesprek staan. Want God gee net goeie, volmaakte gawe, en sy gedagte aangaande hierdie persoon was dieselfde gedagte wat God gehad het die dag toe hy jou gered het. Dieselfde gedagte. Hy het geen skade weer van omkering nie. En toe hy vir jou gesê, John, ek roep jou om my aan te neem sodat ek my seën en my gees en wat ook al van my oor jou lewe kan uitgiet. Sy selfde gedagte vir daai ou wat jou te nagekom het. En as ek nie daai ou regverdig op 'n gelyke kans gee en te sê, Here, help my om hierdie ou te kan aanvaar soos wat God my aanvaar het, dan staan God buite die situasie. En ek vra, Here, hoekom antwoord jy nie? God gee almal 'n regverdige en hy gee almal 'n gelyke kans. En God behandel almal gelyk. En God wil hê jy moet 'n perfekte man word. Dan wil God hê jy moet almal gelyk hanteer. Partykeer, soos jy met die haar op jou tande hê. En partykeer byt ek die hare af. Want in my woede kan ek nie die ongeregtigheid wat my aangedoen is, het dan nie 'n manier hoe ek iemand geregverdig dit kan sien nie. En op 'n tyd dan bid ek, sê, Here, help my, maar nog steeds in my eie oordenking van my eie hart en my eie optrede, dan kanselleer ek daai gebed en ek sê, Here, wag net so bietjie, ek wil dit net gou self uitsorteer. En as ek dit klaar uitgesorteer het, Here, wil jy nie nou kom help nie, want nou het ek probleme. En nou sit ons in situasies en baie keer onomkeerbaar. Baie keer onomkeerbaar. Daarom sê hy in vers 21, doen afstand van alle veiligheid en oorvloed van boosheid en ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord wat in staat is om julle siele te red. Halleluja. Ontvang wysheid en ontvang deur sy wysheid 'n sagte woord wat die siel wat jou skade aangedoen het, die lig van God kan dit sien. Al het hy jou benadeel. En ek weet, ek praat vandag met Willem, jy weet nie deur wat ek gaan nie. Jy weet nie wat hierdie ou my aangedoen het nie. Wil ek vanmiddag vir jou sê, wat het jy God aangedoen? Deur wysheid van God te bid. Laat sy hart en laat sy gees jou dryf om 'n woord te gee vir daardie persoon ten spyte van hoe te na jy gekom is. Ek sien dit smaas en ek wil net vir jou sê, ergens in hierdie boodskap vandag moet jy jouself raak sien. Want as jy jouself nie raak sien, het ek nie van God gehoor. Ergens moet jy inpas hierso. Dat die goeie woord, die wysheid wat God jou gee, die goeie woord jou dryf om 'n goeie antwoord te gee, sodat jy vanuit 'n perfekte mens God tevoorskyn kan kom vir die omstandighede, sodat jy die goeie, perfekte en volmaakte gawe wees vir die persoon wat jou te nagekom het. Jy moet die gawe wees vir die persoon wat jou te nagekom het. En jy is die persoon wat hy voorberei om daardie situasie te beredder. En baie keer sê ons, Here, mag kan ek nie net 'n bietjie. Ons het in die ou tyd, ons het op 'n manier gestel dat ek net gou my evangelie baadjie uittrek. Ek wil net gou 'n bietjie my Christelike baadjie of my evangelie baadjie uittrek, dat ek hierdie ou net so 'n bietjie op die so 'n baadjie kan gee. En dis baie keer daardie evangelie baadjie wat ons uittrek, wat mense vir altyd
'n hekel aan kerk en godsdienst gee. Hy sê in vers 2, ons moet spring na vers 2, vers 12, hoofstuk 2, vers 12. Hy sê, julle moet so spreek en so doen, soos diegene wat deur die wet van vryheid geoordeel sal word. Julle moet so spreek en so doen, soos mense wat deur die wet van vryheid geoordeel sal word. Nou moet jy 'n bietjie jou gedagte laat hardloop. Want die woord van die Here sê, vir hulle wat in Christus Jesus is daar nie 'n oordeel. En as ek iemand hanteer met die wet van vryheid, dan moet ek hom behandel soos wat God my behandel het, want hy het my vrygemaak, hy het my vrygemaak en het my onskuldig gemaak, en ten spyte van wat my agtergrond, my verlede en my sonde en wat ek al gedoen het, is ek in die wet van vryheid, en God het my vrygemaak, en om die perfekte wet van God te voorskyn te bring, moet ek daardie mense hanteer met die wet van vryheid. Sodat die perfekte vryheid van God, of die perfekte man van God te voorskyn kan kom, om hierdie man vry te maak, want ek is in die wet van vryheid. God oordeel my nie, God veroordeel my nie, God benadeel my nie, en ek moet uit daardie wet van vryheid moet ek teenoor omstandighede en mense optree. Nou, wil ek jou vat na 'n ding wat baie mense in Jakobus baie verkeerd verstaan, die geloof sonder die werke wat dood is. Geloof sonder die werke, en hier is dit waar het inkom, waar jou geloof by jou werke moet pas. Sit die daad by die woord. Jy glo dat God vergewe en nie veroordeel nie, God veroordeel nie sy kinders nie, God bring sy kinders nie, doen sy kinders nie te na nie, doen dan die daad by die woord en doen dieselfde teenoor jou medemens wat jou te na kom. Sit dan jou werk by jou geloof. As jy dit glo, kom doen jy nie wat God sê nie. Sit dan jou geloof by jou werke. Doen dieselfde. God is regverdig. Sy liefde het vergewe ongeag wat ek gedoen het, en hy vergewe my voortdurend, aaneenlopend, soos wat hy vir my hoofpriester altyd vir my intree, is my sonde voor God voortdurend uitgewas, weggewas, dit word nie in herinnering geroep nie. Sit dan jou geloof by jou werke en doen dieselfde. Vir die ou, op die natuur, op die persoon, wat sê, sit jou daad by die woord en tree dieselfde op as wat God sal opgetree. Spreek vrede, spreek goedheid, spreek liefde ten spyte van wat ook al, sonder dat die ander persoon 'n skuldgevoel teenoor jou hoef te hê. En dis waar die probleem lê. Ons sal ouens vergewe, maar hy moet daarom onthou. Hierdie ou nie, ek het vergewe, maar hy moet daarom onthou. Maar die Here onthou niks. Ek verwag van God om niks teen my te onthou nie, maar ek wil dit teenoor ander onthou. En God staan buite die situasie. En nou bid ek, en ek vas, en ek vra, Here, wat moet ek doen? Wat moet ek doen? En die Here sê, ek het jou 'n perfekte man geskape na my beeld en na my gelykenis, doen net wat ek gedoen het. 2 vers 25 sê, en is Rahab die hoer nie ook net so geregverdig uit die werke toe sy boodskappers ontvang en met 'n ander pad weggestuur? Weet julle hoe benadeel was Rahab? Weet jy hoe benadeel was sy? Sy moes haar huis opgee, sy moes haar familie opgee, sy moes haar stad opgee, sy moes toesien hoe dat die plek waarin sy geleef het afgebreek word tot dan nie een klip op die ander gelaat is nie. Wat moet sy opgegee? Hoe benadeel was sy? Maar sy het gesê, Here, ek glo, ek vergewe ten spyte van wat hierdie Joodse volk my gaan aandoen, ek gaan hulle spioene help. Ten spyte van wat hulle gaan doen. Sy het benadeel met haar hele lewensomloop. Sy het kaal uitgestap, om dit so te spreek. Maar sy het gesê, Here, hierdie spioene van die lewende God sal ek
help, sodat God gehelp kan word om oorwinning oor hierdie stad te behaal. En dis wat God vanmiddag vir jou sê. Dis al wat ek van jou wil hê. Wanneer jy met omstandighede en situasies gekonfronteer word, moenie dat dit uit die woede van jou lewe uitkom nie, maar in 'n gesindheid en 'n hart van God, en jy sal sien hoe dat God die situasie verander. Kom ons kyk daarna, moenie dat die persoon voor jou of die omstandighede keer om God se hart te openbaar en sy seën te beïnvloed wat jy gaan spreek oor sy lewe nie. Moenie dat hierdie persoon, maak nie saak wie is, goed, sleg, mooi, lelik, ryk, arm, maak nie saak wie is nie, moenie dat dit beïnvloed wat jy van God vir hom wil sê nie. Of vir hom wil openbaar wie God is nie. In vers 26 sê hy, want soos die liggaam sonder die gees dood is, soos ook die geloof sonder die werke dood. Halleluja. Dit maak nie saak hoe goed jy God bely en hoe mooi kind jy van die Here is, en wanneer jy met situasies of met persone gekonfronteer word wat jou benadeel, dit is hoe jy dit gaan. Dit is hoe jy God gaan openbaar. Dit is hoe jy mense jou gaan sien. Want soos die liggaam sonder die gees dood is, soos die geloof sonder die werke dood. Jy kan sê God vergewe, maar jou gesindheid wat jy openbaar om dieselfde te doen as wat God gedoen het, gaan bepaal wie jy is. Prys die Here man. Halleluja. In 3 vers 6, ek gaan jou gou daar in 3 vers 6 doen. Die tong is ook 'n vuur, die wêreld van ongeregtigheid. Net so 'n plek neem die tong onder ons lede in, dit besmet die hele liggaam en steek die hele lewensloop aan die brand en word uit die hel aangesteek. Ek hoop jy verstaan wat jy daar sê. Die wêreld skep, of die tong skep 'n wêreld van ongeregtigheid. Die tong skep 'n wêreld van ongeregtigheid. Dit skep 'n wêreld van onregverdige kans. Dit skep 'n wêreld van 'n ongelyke kans. Dit skep 'n wêreld wat nie ophef nie, maar wat afbreek. Dit steek die hele lewensloop aan die brand. Met ander woorde, dit bepaal jou lewensstandaard, maar dit bepaal ook die ou met wie jy te doen het, sy lewensstandaard. Dit bepaal jou omstandighede, maar dit gaan dalk moontlik sy omstandighede ook bepaal. En hierdie tong word in die hel uit aan die brand gesteek. Dit word aangehits deur iets wat nie van God af is nie. Prys die Here. Halleluja. Ek wil nie so. Die geloof sonder die werke is nutteloos. Die tong skep 'n wêreld van ongeregtigheid en onregverdige kans. Dit steek die hele lewensloop aan die brand. Dit veroorsaak 'n ketting van kwaad gevoelens en ongeregtigheid en onguns, en dit kan geen seën veroorsaak nie. Dit veroorsaak net 'n vloek. Nou luister wat sê die Engelse woord. Hy sê the tongue is the world create a world of iniquity that defiled the whole body, set out on fire the course of nature. Dit beïnvloed die ander ou se natuur, net soos wat jou woede jou natuur beheer, beïnvloed dit daardie ou se natuur. En hulle sit dat vuur met vuur vergeld moet word. En dit los 'n ewige merk in al twee se lewens. Want jy voel skuldig as jy hom sien, en hy is skuldig omdat hy jou sien. En niemand het vrymoedigheid teenoor God nie, en God staan buite die situasie. En nou wil jy God benader. En jy wil sê, maar Here, hoekom antwoord jy nie my gebede nie? En die Here sê, waar is die wysheid wat ek jou gegee het om daardie persoon, met my perfekte persoon wat ek gekies het, te antwoord? En God staan buite ons hele lewensloop en ons hele natuur, want die tong het 'n natuur en lewensomstandighede geskep, wat uit die hel in die brand gesteek is, waar God buite kan staan. Ja. Willem, waar kom jy aan dit? Prys die Here, ek weet nie. Maar ek wil vir jou sê, in 3 vers 10 sê, uit dieselfde mond kom seën en vervloeking. Dit, my broeders, hoort nie so nie. Ek wil eers so 'n bietjie na vers 2, wat 3 vers 2 sê, want ons almal struikel dikwels. As iemand in woorde nie struikel nie, is hy 'n volmaakte man, in staat om die hele liggaam in toom te hou.
As iemand in woorde nie struikel, is hy in staat om die hele liggaam in toon te hou. Die wêreld van vuur wat deur ongeregtigheid aan die brand gesteek is, wat 'n ander natuur vir daardie persoon skep en jou natuur verander, het dieselfde vermoë wanneer dit in geregtigheid gespreek is, om dieselfde teenoorgestelde uitwerking in jou natuur en in sy natuur te, en die Engelsman sê, we are living the world that we have created through our words. En partykeer is dit die wêreld waarin ons lewe, omdat ons vuur met vuur vergeld het, omdat ons uit ongeregtigheid 'n wêreld geskep het, is dit die wêreld waarin ek lewe, waar God nie 'n antwoord op 'n gebed gee nie. Want sodra ek God nader, hoor vanmiddag wat ek sê, sodra ek God nader vir daardie persoon, is my gees in veroordeling teen die natuur van daardie persoon wat my te nagekom het, en ek skep vir hom 'n wêreld van ongeregtigheid. Omdat nie uit 'n opregte hart van God gekom het, om 'n perfekte natuur, deur 'n perfekte man vir daardie ou te skep, sodat sy natuur en sy omstandighede kan verander, en hy God kan raak sien, en hy God kan wil en sê, Here, ek het teen daardie man oortree, asof ek teen God oortree het. Maar in my woede, en in my oorywerigheid, ten spyte van die feit dat ek God wysheid gevra het, tree ek op, en ek benadeel daai, want hy kom nie by God uit. En my omstandighede word nie verander. En ek sit in situasies, en ek vra, Here, hoekom antwoord jy nie? En partykeer vra ek God, in woede, en sê, Here, maar jy kan mos sien wanneer gaan ek. En God, net soos wat God nie toelaat dat die versoeking om invloed nie, net so dat God nie toelaat woede en kwaadheid om beïnvloed. Hy is net 'n regverdige kans. Hy is 'n regverdige God. En as jy die wêreld van ongeregtigheid wil skep deur jou woorde, moet God uit jou situasie uitstaan, want God is net goed. Hy is net 'n volmaakte gawe, hy is net 'n perfekte gawe. En ek sê, Here, staan by die kant, ek sal jou wys hoe om dit hanteer. En maak ons, sê die Afrikaans verblinder, maak ons nou lekker droog met. Maak ons nou lekker droog. Hy sê in vers 10, uit dieselfde mond kom seën en vervloeking, dit my broeders hoort nie so te wees nie. Laat jou woorde, wat jy uiter, wanneer jy God om wysheid gevra het vir die situasie waarin jy is, op die persoon, op wat ook al, die natuur van God weerspieël binne die situasie. Want ek kan nie een oomblik sê, Here, wees hierdie sonde genadig, hierdie sondaar genadig, en dankie vir die seëning en daai ou sê, Here, hierdie ou, God moet 'n bietjie die wraak oor hom uitgiet. Ek kan nie my broer 'n ander woordkeuse en 'n ander oortuiging van my hart hê en 'n ander gesindheid hê en God 'n ander gesindheid hê. God gaan nie antwoord nie, askies. Want God laat nie goedheid kwaad beïnvloed of kwaad goedheid beïnvloed. Hy staan apart van dit. In vers 13 sê hy, wees wys en verstandig onder julle, laat op uit sy goeie lewenswandel sy werke in sagmoedigheid, maar sagmoedige wysheid toe. Nou jy het God in hoofstuk 1 het ons gelees, gesê, Here, geef my wysheid. Geef my wysheid. En hy sê, wees hierdie slim en verstandige mense. Hy wat die daad by die woord voeg. Hy wat deur sy geloof in werking stel, deur die werk te doen, om uit 'n goeie gesprek sy werke te voorskyn laat kom, en met sagmoedigheid, begrip en opbouing bewerkstellig vir dit wat nodig is om stigting te veroorsaak. Maak dit sin, prys die Here dit moet. En vers 17 sê, maar die wysheid wat van bo kom is ten eerste rein, vredelievend, vriendelik, geseglik, vol barmhartigheid, goeie vrugte, onpartydig en ongeveins. En die vrug van geregtigheid word gesaai in vrede vir die wat vrede maak. Die wysheid waarvoor jy God gesoek het, vir watter situasie en vir watter omstandighede al is die wysheid van God om 'n verskil te maak, is die wysheid wat God jou gee in daardie oomblik om vrede, gesindheid, opbouing te veroorsaak, want die natuur
van vergifnis sal openbaar om die ander persoon of die omstandighede se natuur te kan verander na God se natuur toe. Want dis mos waarvoor ons gebid het, om omstandighede en nature te verander, want die tong het 'n invloed van die hele lewensloop. Dit beïnvloed die hele lewensloop, ons het dit nou gelees. En as ek God vir daardie wysheid gevra het vir daardie situasie, en ek daardie wysheid openbaar van opbouing, vergewing, en dan skep ek die natuur, en ek skep 'n geleentheid in die natuur, en in die gesindheid van die omstandighede in daardie persoon, om 'n verandering te veroorsaak. En wanneer ek dit geskep het, dan kan God met 'n wonderwerk intree. Anders moet God buite staan. En 4 vers 1 sê, waar vandaan kom oorlog vegter onder en onder? Kom hulle nie daar vandaan van julle welleste wat in julle lede stryd voer nie. Die geveg van frustrasie, die geveg van moedeloosheid, die geveg wat ek word benadeel, ek is sleg gesê, ek is uitgeskel met iets wat ek nie gedoen het nie. Dit is waarvan dit kom. Dit kom nie van God wat gebede antwoord nie. Dit kom uit daardie dinge, uit daardie hartsgesindheid van mense wat jou beoordeel of beïnvloed het of te nagekom het. Dis waarvan die geveg vandaan kom. Ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, maar dis teen die owerhede, teen dit wat die natuur geskep het om jou te benadeel. Dis waar teen jou geveg is, en ek moet die gesindheid van God openbaar om daardie natuur deur my mond te herskep, want ek is geskapen as sy beeld en as sy gelykenis. Ek moet dit herskep. Ek moet met sy gesindheid die geveg binne tree met God en sê, dit is wat God sou gedoen het in die situasie. Dis waarvoor ek om gebed het, en ek moet dit herskep. Na 'n wêreld van vrede, vergewe, gemaksig, of wat jy dit ook al wil noem, na 'n plek waarin God werksaam kan wees en binne genooi kan word om die omstandighede in te gryp en te kan verander. Anderste bid ek verniet, veg ek verniet, is my wysheid domheid, want ek wil dit in my wellers deurbring. Ek wil sê, Here, hierdie ou gaan nou weet hoe jy te doen het. Ek sal hierdie ou wys. Hy het dit van my gevat. Ek sal wys vandag hoeveel skade ek hierdie ou sal berokken. Hy sal sien vandag met wie hy te doen. Hy het nie sommer net met 'n Mickey Mouse nie, Here, vandag sal hierdie ou sien met wie hy te doen het. En dis waarvan, dit is iets wat weer geactiveer word. En wat veroorsaak het? Veroorsaak net weer 'n wêreld van ongeregtigheid, waarin ongeregtigheid woon. Alles is veranderbaar vanuit 'n rein hart, 'n goeie belydenis en 'n gesindheid en 'n natuur van 'n Gods geskape mens. Alles veranderbaar. Ons het dit hier gelees. En alles is veranderbaar. Dit is veranderbaar om die hele lewensloop te verander. Nie met 'n goedkoop belydenis van voorspoedige belydenis. Ek sê 'n belydenis wat uit 'n rein hart van God uitkom, waarin God 'n perfekte mens geskep het deur 'n rein hart. Daardie seëninge en daardie vergifnis wat hartgevoel is in staat, wat deur die mond geskep word, in staat om 'n natuur te herskep. Om die lewensloop nie net van jou omstandighede of jou situasie nie, maar ook van die ander persoon. Ons kan nie verkry nie, want God kan homself nie verloor nie, al bid ek hoe opreg. Ons sal nie verkry nie, want God kan homself nie verloor nie. God kan homself nie verloor nie. Uit 'n hart van wellus en uit 'n hart van oorreding met woede en egbreek, wat ook al, of wellus, of frustrasie, of moedeloosheid, noem jy dit wat dit doen, staan God terug, want God verloon homself nie. Hoe kan ons verwag dat God moet optree, as ons 'n natuur openbaar wat nie God se is nie? Hoe kan ons vandag verwag dat God moet antwoord, as ons 'n beeld uitdra, wat hy nie geskep het nie? Luister vandag, God sê, ek het jou geskep na my beeld.
En as die eerstelinge van my gees vanmiddag, luister wat ek vir jou sê vanmiddag. Hy sê, ek is oortuig daarvan dat so 'n boodskap in Suid-Afrika nog nooit gepreek was nie. As jy uit die gesindheid van jou hart 'n wêreld kan verander deur die spreek van jou woord. Ek praat nie van mense wat positiewe belydenisse maak nie. Elke tweede ou vandag, as jy die TV aansit, dan sê hy, I'll speak the blessing of God on your life for today, that you will receive the blessing of God, and God's gonna make you an overcomer, and He's gonna bless you. Ek praat van 'n man wat geskep is, wat deur beproewing gegaan het, wat wysheid van God het, waar sy beproewing 'n geregverdige man tevoorskyn gegaan het, omdat hy uit die beproewing wat hy het, 'n hart van God ontwikkel het in die situasie, om die situasie te kan verander met 'n godsgesindheid. That man, daai man kan maar seën spreek, prys die Here. Daai man kan maar praat, die natuur sal reageer. Daai man kan maar praat in jou lewe en hy sal jou gesindheid positief beïnvloed om geïnspireerd te word om na God toe te draai en die situasie te verander. Luister vandag, ek skep jou as die eerstelinge van my gees, the first of God, to prove that God is alive, no matter circumstances, no matter situations, om te beproef en te weet en te bewys dat God lewendig is, maak nie saak wat die situasie nie. Ons struikel dikwels, maar God se wysheid, wat ek God bid vir die situasie waarin ek vinnig leer voordat ek vinnig my mond oopgemaak het, dat daardie ding wat sal maak dat ek vir God as oorwinnaar sal uitkom. Dit is daai ding wat sal maak dat ek God sal aktiveer in die lewe. Dit is daai ding wat sal maak dat mense bemoedig word wat nooit God wou geken het nie, geïnspireer sal word deur 'n man wat God geskep het, omdat hy deur perfeksie gegaan het, deur hierdie lydsaamheid tot volle verwerkliking te bring, sodat hy kan beproef wat die goeie, welgevallige en volmaakte wil van God is. Prys die Here, bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Met hierdie woord, om vir jou te sê, as ek vanmôre vir jou sê, as jy vir Willem vind, dat sy woord is nie by sy hart, of sy hart nie by die woord nie, sê vir Willem, dis nie die gesindheid wat God sou geopenbaar het. Bemoedig mekaar met daai woord en sê, ek glo daarom nou nie God gaan binne jou gebede staan. Broer, dit wat jy nou sê, is buite God. Kom ons betree die ding met 'n regverdige hart. Kom ons doen wat God sê. Kom ons doen wat Jakobus vir hierdie ons raad gee, ten spyte van die feit dat hulle binne in die groot verdrukking gesit het. En alles teen hulle getel het. En ek sien nêrens wat Jakobus weer aan die 12 stamme skryf nie. So ergens moes hierdie boodskap van Jakobus in hulle lewens opgevat het. En hulle moes geweet het dat uiteindelik as hy wat sal kom, sal die omstandighede verander. En hy het dit ook verander in die jaar 70 na Christus. Het hy ook. Hy sê, kom ons bemoedig mekaar met hierdie woorde. Kom ons sê wat God so gesê het en help my broer reg om dit reg te sê en reg te doen. En ons hart daarvoor ons oordeel te laat steek. Prys die Here, die Here seën u.